Hallo daar. Die afgelope tyd en as jy die video's gevolg het, het jy gesien het ek gepraat oor wie is God? Waar is God? Wat beteken God in ons lewens? En hoe ons hom moet ervaar in ons lewens? Ek en my vriend het nou die dag in 'n gesprek gegaan en ons het gepraat oor die dood en spesifiek toe ook oor spooke. En ek noem toe vir hom die story van waar Jesus op die water loop en die disippels hom sien as 'n spook. Ek wil graag hierdie story met jou deel vandag, want ek dink in ons lewens het ons nie met fisiese spooke te doen nie, maar wel ander spooke wat heeltyd by ons spook. Nou kom ons lees die gedeelte in Matteus 14 vers 22 tot 33. Dadelik hierna het Jesus sy disippels gedwing om weer in die skei te klim en na die oorkant van die see te vaar, terwyl hy die mense intussen huis toe stuur. Daarna het hy teen die berg uitgeklim om een kant te gaan bid. Laat aand was hy alleen daar. Ondertussen was die skei reeds ver van die land af. Met 'n sterk wind teen hulle, moes hulle teen woeste golwe veg. Kort voor dagbreek het Jesus op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe die disippels hom so op die see sien loop, was hulle verskrik en hulle het benoud begin skree, want hulle het gedink dis 'n spook. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, "Toe maar, moenie julle so ontstel nie, dit is ek." Peter sê toe vir hom, "Heer, as dit regtig u is, laat my dan op die waters na u toe kom." "Kom dan," het Jesus gesê. Petrus klim toe oor die kant van die skei en begin op die water na Jesus toe loop. Maar toe hy die hoë golwe rondom hom sien, het hy paniekerig geword en begin sink. Hy skree toe vir Jesus, "Heer, red my." Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. "Jou geloof is maar bitter klein," sê hy vir hom. "Waarom vertrou jy my nie?" En toe hulle in die skei terugklim, gaan lê die wind. Daarop het die mense in die skei hom aanbid. "U is werklik die seun van God," het hulle uitgeroep. Nou ons het al baie boodskappe gehoor oor die gedeelte van Petrus wat op die water loop met Jesus, maar ons het nog nie baie boodskappe gehoor van die gedeelte waar hierdie mense verskrik en benoud was omdat hulle gedink het Jesus is spook nie. Maar ons sien dat die disippels was verskrik en hulle het benoud begin skree. Maar ek dink hierdie vrees was nie 'n vrees wat net toe hulle Jesus gesien het daar was nie. Dit was 'n vrees nog voordat Jesus op die water na hulle toe aangeloop gekom het. Was hulle al reeds benoud en angstig toe hulle op die water was. Miskien was dit oor die storm, die wind, dalk die donkerte, dalk was hulle bang vir gevaar, dalk was hulle bang vir hierdie stories van spooke, wie weet. Maar ek dink hulle was vreesbevange al reeds voordat Jesus daar aangekom het. Maar toe hulle hom sien, was hulle verskrik en benoud en het hulle geskree. Nou, vrees. Ons sien dalk nie vandag fisiese spooke nie, maar ek dink vrees bring spooke in ons lewens. Spooke van alleenheid, spooke van twyfel, spooke van ongeloof, spooke van bang dat ek dit nie gaan maak nie, spooke van drome wat gesteel word, spooke van verhoudings wat skipbreek lê, spooke van daar is soveel wat ek nog kan opnoem, as jy daar kan opnoem, 'n spook in wat in jou lewe is as gevolg, wat gekweek word as gevolg van vrees. Wat baie keer bring vrees gedog beelde in ons lewens. Dit net in hierdie storie. Hulle, omdat hulle vrees in hulle gehad het, kon hulle Jesus nie as hy herken toe hy op die water in hulle toe aanloop nie. En baie keer in ons lewens is Jesus na by ons. Die Bybel leer vir ons, ons het die afgelope tyd daaroor gepraat, maar as gevolg van vrees sien ons 'n gedoogbeeld in plaas van Jesus.
En ons ervaar hom nie vir wie en wat hy is in ons lewens nie, want ons sien net gedoogte. En ons reken hom in as deel van die gedoogte. En ons bring hom nie in ons lewens, sodat hy ons kan help en hy ons kan lei nie. Maar kyk wat gebeur toe. Toe Jesus naby kom, en hulle hom herken, toe verdwyn die vrees blitsvinnig, want waar Jesus is, verdryf vrees, want vrees en Jesus gaan nie saam nie, en baie keer moet ons toelaat, dat Jesus Christus in ons lewens inkom, en naby ons kom, ons sê dit, maar Jesus is baie keer nie naby in ons lewens nie, ons hou hom op 'n afstand in ons lewens, want ons wil nie hê dat hy te naby in ons lewens, te betrokke raak in ons lewens nie, want ons van ons eie lewe lei, ons van ons eie ding doen, ons dink ons is sterk genoeg om dinge te kan aanpak, en te planne te maak en so voort. En ons bely baie keer met ons mond, ja, Jesus is naby ons, ons erken dit, maar ons die aksie daarvan, dat Jesus in ons lewens moet inkom, doen ons nie. Ons, net soos wat ons baie keer mense in ons lewens buitekant hou, hou ons God baie keer buite ons lewens, buite ons besluite, en ons vertrou hom nie, en baie keer, as gevolg omdat ons hom op 'n afstand hou, is hy meer 'n gedrog in ons lewens, en ons het 'n misverstaan, 'n missien van wie en wat God in ons lewens moet wees, omdat ons hom nie naby aan ons toelaat nie, maar toe hy naby kom, en hy sien, en hulle hoor hom, toe verander die vrees, en baie keer moet ons hom innooi in ons lewens, en so dat ons hom kan sien, en ons hom hoor, want wat sê hy toe vir hulle, moet nie bang wees nie, dis ek, moet nie bevrees wees nie, en baie keer, wanneer ons God op 'n afstand hou, hoor ons hom nie in ons lewens nie, ons hoor allerhande ander goed in ons lewens, ons hoor vrees, ons hoor stemme van negativiteit, ons hoor stemme van wat ons afbreek, ons hoor stemme wat ons disconnect van God af, en in plaas van dat ons God nader nooi in ons lewens, so dat ons hom kan sien, vir wie en wat hy is, maar kan hoor, dat dit hy is. Die Bybel sê op 'n kol, daar sê hy, die skape ken my stem, want ek is die herder. En baie keer, praat God met ons op baie maniere, maar ons herken nie sy stem in ons lewens nie, want ons hou hom op 'n afstand in ons lewens. En is tyd dat ons hom nader nooi na ons lewens toe. Hoor 'n bietjie wat gebeur het, toe die disippels besef met wie hulle te doen het, toe hy in die skuit inklim en die storms tot bedaring kom. Baie keer is het nodig dat ons God in ons skuit inbring, in ons bootjie inbring, so dat die storms in ons lewens kan bedaar. Maar toe hy inkom, en in die skuit inkom, en hulle besef, wie hulle mee te doen het, verander hulle vrees na aanbidding toe. Dit maak plek vir aanbidding. En baie keer oorweldig vrees ons as mense, dat ons nooit op die plek kom, dat ons werklik waar God op sy plek sit waar hy hoort nie. Ons moet hom op 'n plek sit as koning van die konings, sodat hy aanbid word vir wie en wat hy is. En wanneer ons hom aanbid en vir wie en wat hy is, dit beteken nie dat die storms en goed altyd verdwyn nie. Dit beteken nie dat ons altyd net gemaklik hê nie, maar dit bring ons op die regte perspektief. Dit rig ons oë en ons ore na die regte plek toe, sodat ons hom kan sien en ervaar en kan hoor vir wie en wat hy is in ons lewens. Ek wil jou uitnooi vandag. Jy op 'n plek is waar jy God op 'n afstand het, dalk sien jy God as jy gedoog beeld in jou lewe. Jy het nog nooit die ware prentjie van God in jou lewe gesien. Jy het nog nooit hom gehoor nie, want jy hou hom te ver weg van jou. Wil jy hom nie innooi in jou bote nie, sodat hy vandag sy plek kan inneem in jou lewe, die ereplek, sodat hy die koning kan wees, sodat hy kan deel met jou storms en jou dinge maar waarmee jy te doen het. Vrees kan verdwyn. Jy weet, ek beleef dat ons juis in 'n tyd leef
waar selfs Christene meer bevrees is vir die wêreld as ooit tevore. En ons het nie nodig om die wêreld te vrees en dit wat in hierdie wêreld gebeur nie, want God is nog steeds in beheer. Maar die vraag is, sien jy hom as 'n spook daar een kant, of is hy in jou bootjie, sodat hy saam met jou die wêreld en die vrese en die dinge wat op jou pad kom kan hanteer? Ek nooi jou vandag om God in te nooi in jou lewe en om deel te maak, sodat hy die regte perspektief kan hê en die persoon vir wie hy is, wat koning is, in jou lewe kan wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan beleef dat U is die koning van die konings. Here, partykeer hou ons U ver weg en ons sien U as hierdie spook, hierdie gedog, omdat ons nie U innooi in ons lewens naby aan ons toe nie. En ons hoor U nie, want U is te ver in die geraas van die wêreld en die doof U stem in ons lewens uit. Bid ek, Here, dat ons U sal nooi in ons lewens in, sodat ons U kan sien in die regte perspektief vir wie en wat U is, en U kan hoor dit wat U vir ons wil sê. Help ons om dit te doen. Maak ons oë oop, maak ons ore oop, sodat ons kan sien en kan hoor. Bid ek in Jesus naam. Amen.